Nuuspod. Die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. Woensdag 14 Februarie pas 1 uur geword. Goeiemiddag en baie welkom by Nuusfokus. Dis Nuuspod se daaglikse nuus en aktualiteitsprogram. En in ons nuusbulletin vanmiddag, die Instituut vir Rasseverhoudinge sê die regering kan eenvoudig nie sy besteding beheer nie. Die internasionale energieagentskap is bekommerd oor verskeie risiko's wat energiesekerheid bedreig. En in sokker, die Premier Liga keur die bod goed om 'n belang in Manchester United te koop. Die Instituut vir Rasseverhoudinge sê dis duidelik dat die regering beheer oor sy inkomste verloor het en behoort verplig te word om dissipline toe te pas sodat voldoende vlakke van dienslewering kan plaasvind. Die ouditeur-generaal se jongste 2021-2022 verslag oor wesenlike ongeruimthede in plaaslike regering het onthul munisipaliteite toon finansiële verliese van 5,19 miljard rand. Die instituut se woordvoerder Makoni Maja sê die verliese is weens goedere en dienste waarvoor betaal is, maar nooit gelewer nie, asook onregverdige en onmededingende praktyke. For the IRR, this is a culmination of various things, including the lack of value for money procurement. Both Chief Justice Zondo and the State Captain recommendations, as well as the IRR, bemoan and call for government to end preferential procurement in favor of value for money procurement, as well as lack of control over its revenue. Die minister van Menslike Nedersettings, Mamaloko Kubayi, poog om aandag te gee aan skuiwergate in behuisingswetgewing. Sy het belanghebbendes in Kaapstad betrek om insette oor die konsep wetskrif oor menslike nedersettings in te win om diensleweringstekorte die hoof te bied. Die regering streef daarna om behuisingsleweringsprosesse te verfyn deur gebruik te maak van belanghebbendes se voorstelle om te verbeter. Kubayi sê die gesprek beklemtoon pogings om behuisingstoegang en doeltreffendheid te verbeter ten einde behuisingsuitdagings aan te pak. Die internasionale energieagentskap vra regerings om saam te werk om oplossings te vind vir die wêreld se grootste klimaatuitdagings. Ministers van energie en klimaat wêreldwyd vergader in Parys, Frankryk vir die agentskap se 2024 ministersvergadering. Die uitvoerende direkteur Fatih Birol sê kwessie sluit in die risiko's vir energiesekuriteit rakende Rusland se inval in Oekraïne en internasionale pogings om aan die uitkoms van die COP28 konferensies oor klimaatsverandering te voldoen. We know what we need to do and where we need to go. At the same time, challenges are much broader and much more complex. Energy security and climate are interwoven, and claiming that we need to focus on just one or the other is an outdated view. And we must make sure that the transition to clean energy is for and about people. Sokker, die Engelse Premier Liga het die Britse miljardêr Jim Ratcliffe se aanbod om 'n 25% aandeel in Manchester United te koop goedgekeur. Die 71-jarige Ratcliffe, eienaar van die multinasjonale Ineos maatskappy wat chemikalieë vervaardig, het in Desember ingestem om 'n aandeel in die klub te koop. Die ooreenkoms van sowat 24,8 miljard rand moet nog deur die sokkervereniging goedgekeur word. Die Glazer-familie behou 'n meerderheidsaandeel in die klub en Ratcliffe en Ineos sal in beheer wees van die mans- en vrouespanne as ook die sokkerakademies. Finansiële aanwysers, die rand verhandel teen R19.14 teen die dollar, R20.49 teen die euro en R24.03 teen die pond. Bitcoin verhandel teen $51.278.89. Die prys van goud is $1.990.10 per fyn ons en Brent olie
staan op $82.75 per vat. Laastens, Gautengse motoriste sal van 1 April af begin aansoek doen vir nuwe petervrye en hoë tegnologie nommerplate. Dit sal 'n QR-kode hê wat dit met die voertuig se eienaar verbind en owerhede kan inlig wanneer die voertuig oor die grens beweeg. Premier Panjasa Lesofie sê die nuwe nommerplaatstelsel se doel is om misdaad hok te slaan, aangesien voertuie dikwels in voorvalle gebruik word. Motoriste wat hulle lisensie skyfies hernie, sal terselfdertyd vir 'n nuwe nommerplaat aansoek doen. Dis die einde van die nuusbulletin hier op Stroomop. Sewe minute oor 1 hier op Nuus Fokus. Baie welkom by die program. En in vanmiddag se program kyk ons verder na die peiling wat gedoen is rakende Jacob Zuma se MK party. En ons luister verder na wat Theo Venter daaroor te sê het. Ek gesels ook met Piet Kroukamp van Noordwes Universiteit daaroor om so 'n bietjie van 'n ander mening ook in die mandjie hieroor te gooi. Ons kyk ook na forensiese ondersoeker wat sê dat hy nuwe inligting oor Willem Kruger se dood het, en dan bekyk ons ook gister van die toesprake in gister se debat oor die staatsrede. As ons terugkom van hierdie ronde af, dan gesels ons verder oor Jacob Zuma se MK party. Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie, en die metropolisie kan jou by padblokkades lastigval om die boetes te betaal. Fines for You vir minder moeite met verkeersboetes deur hul te monitor en vinnig, wetlik en effektief af te handel, sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011 867 7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za. 8 minute oor 1, baie welkom by Nuus Fokus hier op Nuuspod. En die ANC in KwaZulu-Natal het 'n peiling wat daarop dui dat oud-president Jacob Zuma se Umkhonto we Sizwe party baie van sy steun wegrokkel as leuns bestempel. Ons het reeds gister met Theo Venter al begin om 'n gesprek daaroor te voer en by hom gehoor hoe dink hy oor hierdie peiling wat deur Frans Cronje hulle gedoen is en meen dat die MK party dalk 24% van die steun in KwaZulu-Natal kan kry. Dit het bepaalde implikasies as dit waar sou wees, maar kom ons hoor by die politieke ontleder professor Piet Kroukamp aan Noordwes Universiteit wat hy hiervan dink. Middag Piet, baie welkom by Nuus Fokus. Piet, daai 24%, dit as dit waar is, kan dit nog 'n impak hê. Maar kom ons bepaal eers, hoe waar kan dit wees? Ek wil sê as dit waar is, kyk, mens moet na die rou data kyk, ek het nie die hulle het nie die rou data gewys nie, jy sien nie die bespreking daarvan. Nou, ek sal die 24% sal ek sonder meer aanvaar as dit 'n meningsopname is wat gedoen is onder mense wat stemgeregtig is, wat geregistreer is en wat aangedui het hulle gaan stem. Met ander woorde, dit is 'n totale ander syfer as onder mense, al die totale populasie gevra is, al die mense van KwaZulu-Natal
veronderstel is om te geantwoord het in die peiling. Ons weet nie, ek het nêrens gesien of Frans hulle gesê het, hulle het die mense wat onseker was verwerk statisties nie. Maar 24% is hoog. Dit is baie hoog en jy moet onthou, dis in 'n provinsie wat alreeds, dis seker Suid-Afrika se mees gemilitariseerde politieke ekologie. En die ander ding is, die ANC is, mense kan nie veronderstelling maak reg in die middel deurgeskeer tussen pro-Ramaphosa mense en anti-Ramaphosa faksies daar. En die politiek is witwarm, dis ook die provinsie waar die meeste van die politieke moorde die laaste klompe jare plaasgevind het. So as dit waar is, kan dit teen 'n groot verlies kom, nie net vir die ANC nie, ons het ook gesien in meningspeilings dat daar aanduiding is dat hulle van die EFF se steun kan wegvat. En net die laaste ding is, die EFF teiken juist vir KwaZulu-Natal omdat hulle dink dis 'n potensiële groeipunt, en dit was van die laaste verkiesing van 'n potensiële groeipunt. As hierdie meningsopnames enigiets werd is, dan is hulle besig om agteruit te boer, eerder as vorentoe te boer, die EFF in KwaZulu-Natal. Ek het die vraag ook gister aan Theo Venter gestel, en ek bedoel, ek en jy kom nou al baie lank saam in gesprekke oor politiek, en met die politiek saam, en dis kwaliek denkbaar, dat 'n party, gegeewe die geskiedenis van Suid-Afrika se politiek, dit kan regkry om so 'n reuse sprong te maak, binne 'n kwessie van 'n paar maande in 'n verkiesing in. Nee, dis nie ondenkbaar nie. Die patroonmatigheid in die verlede was teen dit geweest, maar jy moet onthou, daar's 43% van mense in Suid-Afrika, as jy die uitgebreide definisie vat, is werkloos. Ons weet reeds in die laaste verkiesing het net 12% van stemgeregtigdes vir die ANC gestem. Nee, ek praat nie van die mense wat geregistreerd en gaan stem met die stemgeregtigdes, het net 12% vir die ANC gestem. In die verkiesing in 2019 het net 22% vir die ANC gestem. Met ander woorde, Suid-Afrikaners soek dringend, absoluut dringend na 'n alternatief vir die ANC. Soos dit is, die politieke party wat daar op hierdie stadium bestaan, word nie beskou as 'n alternatief nie. En 'n rukkie terug het ek in die Vrye Weekblad geskryf, as jy 'n momentum wil opbou, 'n skielike momentum, hierdie tipe van thrust wil kry, waar 'n klomp mense skielik agter 'n politieke party wil aangaan, het jy 'n vorm van populisme nodig. Wel, Jacob Zuma verteenwoordig daai vorm van populisme. Maar nou moet ek ook vir jou sê, dis KwaZulu-Natal wat daai peiling is, en hulle sê ook dat dit min of meer 9% in die res van Suid-Afrika. Dit sê van as ergens iets met die statistiek, ek kan vir jou beloof, hulle is nie op 9% reg oor Suid-Afrika nie. Maar ons moet net mooi kyk na die foutmarge, ons moet kyk of hulle die onseker is uitgesluit het, watter deel van hoe lyk hulle sample, daai goed moet ons kyk. Maar ek kan nou vir jou sê, hulle is nie op 9%. As hulle op 9% is dit 'n vorm van 'n massiewe protesstem. Nou dit is ook nie onwaarskynlik nie, dat daar baie Suid-Afrikaners is wat super gatvol is en sy sê, ons soek net 'n alternatief waarmee ons kan identifiseer. Ons gee nie om wat sy beleid het nie. Ons gee nie om wat sy waarskynlik het die verkiesing gaan wen. Ons gee nie om of hulle vir ons lieg nie. Al wat ons weet, we want to punish the ANC. Nou die stem vir die EFF is ons punish die ANC. Dit is heeltemal moontlik dat Jacob Zuma 'n beduidende steun kan kry wat sê we want to punish the ANC. Maar as ek nou my kop moet uitsteek en my kristalbal moet kyk en al die foute maak wat 'n mens maak, jy moenie dit doen nie, dan doen ek dit tog en dan sê ek vir jou, hulle gaan waarskynlik nasionaal inkom by 2% en hulle gaan uiteindelik in KwaZulu-Natal eindig by 3 en 4%. Dit is die beste ek kan doen. Dis ook oor my duimblaas. I hope I'm wrong. Ek hoop hulle doen baie beter, want dit gaan ten koste van die ANC en die EFF. As hulle so goed doen in KwaZulu-Natal, en ons aanvaar die ander syfers wat uit Frans hulle se peiling uitkom, naamlik 27% vir die ANC en 15% dink ek vir die DA, 4% vir die EFF en ek dink dis 22% vir die IFP, as ek die syfers reg onthou, maar dis in daai omgewing. Wat is die implikasies daarvan? Na watter kant toe dink jy sou 'n party soos die MK gaan as KwaZulu-Natal gedwing moet word om die koalisie opsie te loop? Jy moet onthou die deel van die faksie van die ANC wat in beheer is van KwaZulu-Natal is die anti-Ramaphosa faksie. Met ander woorde, hulle het 'n gedeelde, noem dit nou maar geestesbelang by die MK-party. Hulle is waarskynlik huisvriende, né? Duma en Jacob Zuma deel Kersfeeskaartjies uit. So, as dit daarop gaan dat Duma, wat nou die anti-Ramaphosa faksie is, uiteindelik mag kan verloor in KwaZulu-Natal, kan hy 'n hand uitreik
en vir Zuma sê kom drink 'n dubbel brandewyn en kook my laat ons hierdie ding besleg. Met ander woorde, ek dink die affiniteit tussen MK en die Duma faksie van Ramaphosa gaan sterker wees as die middelpunt vlietende kragte wat maak dat Zuma sê ek wil niks met die ANC te doen hier nie, né? Jy moet onthou dat hierdie ding word hoofsaaklik deur sy dogter gedryf, die MK party. Hy self wou nie wegbreek van ANC nie, maar sy dogter het daarop aangedring en hy probeer een voet in die MK te hou, een voet in die ANC en dit het toe nie so uitgewerk nie. Maar ek dink MK en die Duma faksie van die ANC sal nader aan mekaar wees en hulle sal mekaar ter wille wees as die nood hoog is. Want dit gaan om politieke mag en die verlies aan politieke mag. Dan neem politici soms die mees irrasionele besluite. Hier in Gauteng byvoorbeeld weet ons dan ten spyte daarvan dat Julius Malema haat die ANC en ons weet die ANC verag vir Julius Malema. Maar as daar 'n kans staan dat in Gauteng politieke mag gaan verloor, dan sê jy, maar kom ons sit hande by blaas, kom ons deel 'n brandewyn en kook. Kom ons probeer saamwerk want ons vyande is groter as ons onmin tussen ons. Piet, maar om op 3% in te kom op nasionale vlak vir 'n party soos hierdie is ook nou nie onnoemenswaardig nie. Nee, dis donders hoog, dis verskriklik hoog, dis baie goed, dis absoluut, maar dis die waarde van populisme, né, in 'n stelsel wat so stagnant geword het, dat dit 'n weersin wek by omtrent almal. Niemand, byvoorbeeld die president wat die sauna gelees het, niemand glo met die president nie. Of jy nou, as jy 'n arm mens is en jy deur 'n winkelvenster staan en gekyk, die president het gepraat, jy niks geglo wat hy sê nie. Jy dink die ou lieg vir my, niks het verander van dat hy die president geword. Hy's 'n oneerlike mens. Jy kan maar selfs die ANC ondersteuners vertrou nie meer die president nie. Hulle vertrou nie meer die ANC nie. So as jy 'n populistiese klank aan jou het, né? As jy sê jy haat hulle ook, jy's ook vir hulle kwaad. En jy het nie die geskiedenis, kyk, die DA se fout maak wat hulle mos maak is liberals, né? En liberals kan ek nou vir jou sê, die swart mense is nie liberals nie. Dis hoekom hulle kan nie populisties, niks wat hulle sê nie. As John Steenhuisen sê, ons verag die ANC, dan sê die arm ou wat daar in die town sê, ja, ek vlieg jou moer in, maar as Jacob Zuma sê, of ek verag die ANC, sê, yes, ons is agter jou. Jy kan presies dieselfde ding sê. Dit hang af wie jy is, dit hang af wat jou identiteit is. En liberals, nee, hulle spreek nie tot populisme nie. Die sal nooit daai steun kan kry nie. Selfs die Inkatha Vryheidsparty of die IFP. Daar's niks populisties, dit is 'n etniese dryfpunt wat lê. Ons soek 'n vorm van populisme om die mat onder die ANC uit te trek. Ek weet nie of hierdie 'n goeie een is nie, ek weet nie of hy noodwendig tot die volle konsekwensies gaan deurvoer nie, maar it's nice, it's lovely to have them around. En ek hoop hulle moet so destruktief as moontlik wees. Hulle moet die pik se mat onder lei trek. En it's possible, in theorie is it possible. Ons almal kan saam bid, né, Isak? Ons almal kan saam bid. Inderdaad, ek gaan sommer nou 'n dag van gebed uitroep. Piet, dankie dat jy met ons gepraat het. Dankie, Isak. Professor Piet Kroukamp van Noordwes Universiteit, wat met ons daar gesels het, en sy mening oor hierdie saak gegee het. My onderhoud met Theo Venter het ons gister die eerste deel na geluister. Ek gaan vandag vir julle die tweede deel speel om so bietjie verder uiteen te sit wat hy van hierdie kwessie dink, want dit is inderdaad 'n belangrike een op die politieke landskap. En sou Frans hulle se peiling waar wees, dan soos ek sê, hou dit baie belangrike implikasies in. Hier is Theo Venter dan om verder te gesels oor daardie saak. Maar dit lê hier voordele aan Jacob Zuma gegee is, en dit is waarom die provinsiale uitvoerende komitee van die ANC op die oomblik eintlik uit hulle poste uitgehaal is, en dat daar 'n provinsiale taakspan in KwaZulu-Natal ingestel is onder leiding van Zihle Zikalala, die voormalige premier, om beheer te kry oor die ANC strukture, want ek dink, hulle sê dit nie kliphard nie, maar dit lyk asof die vorige provinsiale uitvoerende komitee, wat ons weet, nie langs dieselfde vuur sit met president Ramaphosa nie, heimlik steun moes gelewer het en 'n rol moes gespeel het om hierdie MK-inisiatief agter die skerms, onder die tafel te laat ontwikkel en nou skielik na vore te kom. Want dit is asof hierdie party
na vore tree toe die tekkie die teer tref, toe hardloop hy. Nou dis die vraag wat jy eintlik aan die begin gevra het, is dit moontlik? Wel, onder normale omstandighede as jy wegbreek, het jy niks. Maar as jy eintlik deurlopend besig was om te organiseer en nou skielik net 'n bekendmaking gedoen het en jy het 'n klomp geld agter jou, dan verander dit die prentjie 'n bietjie. Maar nou kom die vraag in, okay, mense kan verstaan dat die ANC iets kan miskyk, want hulle kyk soveel dinge mis. Maar daar's 'n klomp ander van ons, ontleeders, joernaliste ensovoorts, wat dit ook misgekyk het. Want hierdie soort organisasie moes 'n stewige klomp werk gekos het. Ja, jy is heeltemal reg. Dit is min dat soets ons almal omkant vang, maar ek wil net vir jou noem, as ons kyk byvoorbeeld na die mees betroubare meningsopnames wat ons het oor 'n periode van 30 jaar, eintlik langer, 40 jaar, dan is dit die ou Markinor wat toe later Ipsos geword het. En jy sal, as jy na hulle syfers kyk oor daardie periode, sal jy sien dat hulle die groot partye redelik akkuraat voorspel, maar dat hulle grootste foute maak, is met die partye met 'n sterk landelike basis. Die Vryheidsfront word altyd op 1% gemeet en dan kry hulle 3%. Die IFP word gemeet op 2%, dan kry hulle 5%. Ek dink nie een van die opnamehuise het toegang tot die diep platteland, want in die diep platteland moet jy ook in die taal praat wat daar heersend gebruik word, Zulu of Tswana of Swazi of wat die taal ook al is. Hierdie opnames word gewoonlik in Engels gedoen. Met ander woorde, hulle akkuraatheidsvlak met betrekking tot 30% van die populasie, en dis die populasie wat in die plattelandse gebiede is baie, baie onakkuraat. En ek dink hier is een van die redes hoekom ek hierdie steen wat nou skielik deur die MK-party na vore gebring word. Ek hoor dit, ek sien dit, ek en jy praat daaroor, maar iets hier agter in my sê vir my, ons sal weer moet kyk na die betroubaarheid van die syfers en die akkuraatheid van die syfers. As daar 'n party is wat dit kan regkry om die diep plattelandse steen te kry, want die ander party, nie een van die partye, bestaande partye, kan dit regtig kry, as mens kyk na die DA, Action SA, en al die ander nie, dan is dit waarskynlik Jacob Zuma. En as hy dit kan regkry, behoort hy 'n redelike sterk skuur binne die ANC te kan meebring. Ja, dis hy, Jacob Zuma. Ons moenie die IFP vergeet nie. Hulle vermoë om in die diep platteland te funksioneer is ook baie sterk. Ja. Ons weet ANC is. Bantu Holomisa het 'n soort permanente steenvlak in die Oos-Kaap, maar in terme van die getalle en in terme van die persentasies wat ons nou sien, 24% van die stempopulasie, van die stemgeregtigdes in KwaZulu-Natal is betekenisvol groot. Dit is soos ek vroeër gesê het, as dit waar is dit 'n spelbreker. En dit kan net gebou word rondom Jacob Zuma. En nou wil ek ietsie bygooi wat verlede week in die nuus was, en dit is toe die Zulu koning, en ons weet die Zulu koning se posisie as koning word tans in die howe betwis. Die regering het appel aangeteken. So die koning, Missie Zulu, bly koning totdat die hofsaak nou aangehoor word. Intussen het hy gegaan en hy het 'n Buthelezi, 'n Thulasizwe Buthelezi aangestel in die plek van ou Mangosuthu Buthelezi. So hierdie Buthelezi het twee dinge wat hy in gemeen het met Mangosuthu Buthelezi. Hy kom ook uit die Buthelezi stam uit, en die tweede plek, hy is 'n senior leier binne die IFP.
So hier kan jy sien hoe die slagordes in KwaZulu-Natal nou opgestel word. Aan die een kant het die IFP die gevoel dat hy die ANC in 'n koalisie kan indruk, en nou kom Jacob Zuma, en Jacob Zuma het nie alleen 'n sterk Natalse ANC steun agter hom nie. Hy het ook die Khosis, die tradisionele leiers, het hy in 'n groot mate agter hom as leier, en soos 'n paar ander leiers in die wêreld wat ek nou aan kan dink, het Jacob Zuma dit reg gekry om homself eintlik as 'n martelaar voor te hou. So ek dink baie mense steun hom omdat hulle voel die regering tree dan nou baie hard op teen die oud president. So Jacob Zuma het die vermoë om daai steun bymekaar te maak. Hoe volhoubaar dit is, weet ek nie, maar jy is heeltemal reg. Maar daar wag 'n baie interessante verkiesingstyd vir KwaZulu-Natal en 'n uitkoms. Ja, en as ons nou teruggaan in die geskiedenis, dan sal ons sien in 1994 na die verkiesing was KwaZulu-Natal 'n koalisie. 'n Koalisie tussen die IFP en die ANC. En in daardie koalisieregering het daar 'n MEC gedien, 'n lid van die uitvoerende komitee met die naam van Jacob Zuma. Hy was die LER vir ekonomiese sake en ontwikkeling, en ten spyte van die posisie wat hy beklee het as 'n provinsiale lid van die uitvoerende komitee, het hy baie kroeg betrokke geraak in die wapenskandaal, en dit duur tot vandag toe nog. So nee, Jacob Zuma het nog altyd op 'n paar plekke gespeel. Jy sal hom nie op een plek kry nie. Dit is die aard van sy politieke rol wat hy gespeel het. Hy het 'n redelike aanklank, en ek dink sy aanklank, en baie keer as hy uitsprake maak oor leierskap, oor die rol van die parlement en die soort van goed, dan wonder ons, verstaan hy die demokrasie? En dan as jy teruggaan na sy basis, sy haarwortelsteen wat hy het, dan besef jy die demokrasie beteken nie vir hulle verskriklik baie nie. Tradisionele besluitnemingsprosesse, tradisionele leierskap, hoe dit werk in die Zulu omgewing, die is vir hom belangrik, en dit verstaan hy baie goed. Kom ons aanvaar, soos vroeër in die gesprek, dat Frans Cronje naby aan reg is met hierdie voorspelling van hom in KwaZulu-Natal, dan sit jy met die ANC op 27%, die MK op 24%, IFP op 22%, en dan kom die DA met 15% en die EFF met 4,7%. Hoe sien jy dan die prentjie in KwaZulu-Natal? Ek kan my nie indink dat Jacob Zuma dan in vennootskap of in koalisie met die ANC sal gaan nie, maar hy sou dit ook nie met die ander kon doen nie, of is ek nou naïef? Nou betree jy die terrein waar 'n mens moet kyk wanneer hulle sê die politiek is eintlik die verskynsel van die moontlike. Wat kan jy doen? Wel, ek dink ons moet die EFF vereers buite hierdie kring laat. Met 4 of 5% gaan hulle aan 27% niks doen nie. En nou sit jy met twee senior lede van die MPC, die Multi-Party Charter, dis die DA en die IFP, wat nou genader word deur die ANC, wat sê, wil julle op provinsiale vlak nie saam met ons regering vorm nie. En dit, jy kan verstaan, dit is nou 'n speek in die wiel, soos min ander speke, want op die nasionale vlak het hulle vir mekaar gesê, ons gaan mekaar ondersteun, en ons gaan nie wegbreek en met die ANC in enige koalisie nie. Maar nou sit jy met so 'n soort uitkoms soos hierdie scenario wat jy geskep het, en dan verander die prentjie totaal. Want ek dink nie die ANC is lus vir die EFF nie, en ek dink nie die ANC is lus vir Jacob Zuma nie. So,
dit gaan inderdaad opwindend wees. So die Natalse oplossing of die Natalse koalisie sal dus anders lyk as enige nasionale koalisie of enige ander samewerking in KwaZulu-Natal. En een van die goed wat ek jou wil sê wat nogal belangrik is, Helen Zille het onlangs 'n uitspraak gemaak dat 'n koalisie is die voorland van KwaZulu-Natal en sy daai jong dinamiese burgemeester daar by Mid. Chris Pappas. Ja, en is 'n man wat die Zulu tradisie, die Zulu taal baie goed ken. Hy ken die KwaZulu-Natalse omgewing. Hy klink vir my na 'n baie pragmatiese soort politieke leier. En dit is die soort ouens wat om 'n tafel sal gaan sit en sê kom ons werk 'n plan uit. Nou ja, dis baie interessant. Lekker gewees om met jou te gesels, Tieu. Dit was Tieu Venter wat so met ons gesels en wat hy en Piet Kroukamp en dan vanmiddag vir ons so 'n bietjie verder inligting gee en so 'n bietjie verder toelig oor die moontlikhede van daardie peiling wat Frans Cronje gedoen het en watter impak hierdie Umkhonto we party van Jacob Zuma op die politieke landskap kan hê. As ons terugkom, gesels ons oor Willem Kruger se dood. Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie en die metropolisie kan jou by padblokkades lastigval om die boetes te betaal. Fines for You verminder moeite met verkeersboetes deur hul te monitor en vinnig, wetlik en effektief af te handel sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011 867 7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za. Nuuspod. Die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. 13:33 en jy kyk na Nuusfokus, luister na Nuusfokus hier op Nuuspod. En so kort voor Kersfees verlede jaar het die polisie vorendag gekom met 'n bietjie van 'n shakker vir die meeste van ons, nadat baie mense al begin aanvaar het dat daar niks ongeruimd is aan die dood van Willem Kruger wat tydens 'n ramppartytjie daar naby Ermelo verdwyn het nie en uiteindelik doodgevind is nie, het hulle toe nou verlede jaar kort voor Kersfees gekom en toe gesê dat daar onweerlegbare bewyse is dat Willem Kruger se lijk in bakkie eers 'n week na sy dood in die Vaalrivier geplaas is en dit het die deurslag gegee in die polisie se besluit om die saak nou as 'n moordondersoek te hanteer. Boonop is daar verskeie mense wat op die aand van Willem se verdwyning saam met hom by die ramppartytjie was, wat volgens die polisie dan nou vir regsveruideling en myneed aangekla sou word. En intussen het die forensiese ondersoeker Kelvin Molet, hy's eintlik 'n ingenieur, hy's 'n amateur forensiese ondersoeker, maar hy en sy oorlede broer Thomas Molet het vir baie jare van die Ingelots moordondersoek af soveel ondervinding opgedoen in forensiese ondersoekwerk, dat hulle nogal heel bedrewe daarmee geraak het en hulle het onder meer gekyk na die Ingelots moord en verskeie ander sake wat hulle dan nou met hulle forensiese insigte toegelig het. Nou Kelvin Molet het ter herinnering aan sy oorlede broer Thomas, het hy toe nou verder gaan kyk na hierdie Willem Kruger saak en hy toe nou eergister, het hy 'n nuwe video
op hulle YouTube kanaal bekend gestel, waarin hy dan nou aanspraak maak daarop dat hy nuwe inligting het wat die van die polisie weerspreek. Dis 'n 40 minute lange video, maar ek gaan nie die hele een speel nie. Ek gaan so 'n paar minute van sy bevindings vir julle speel, en sou julle dan belangstel, kan julle die res van die video gaan kyk, maar hier is Kelvin Molet dan, met inligting oor daardie moord op, of vermeende moord op Willem Kruger. Dit is op in hierdie stadium word dit deur die polisie hanteer as 'n moordondersoek. Ons kan dit beskryf as die moordsaak teen Willem Kruger, of van Willem Kruger, en dan hier kom Kelvin Molet dan, so 'n stukkie uit daardie video wat hulle nou eergister bekend gestel het. In die water was. So wat het ons sover? Ons het GPS-data wat die bakkie plaas op die bank van die rivier, waar die wielspore wys iemand gery het en vasgesit het. Ons het voorwerpe wat in die bakkie was, wat 'n paar dae later langs die rivier gevind is, nadat die water begin sak het, en lank voordat die polisie sê die bakkie in die rivier geplaas is. Dan het ons die toestand van die bakkie, wat lyk asof dit beslis langer as 'n paar uur in die water was. Nou die groot vraag is, hoekom kon die eerste soekgroep nie die bakkie kry nie? Hoekom kon hulle nie die bakkie kry van die maandag tot die vrydag nie? Die polisie sê dat hulle die rivier deeglik deursoek het. Hulle het magnete gebruik, sonar, hommeltuie met magnetometers en nagvisie, toerusting ensovoorts. En in my vorige video het ek gepraat oor die tekortkoming van hierdie metodes. Maar dames en here, die polisie vertel ons nie die volle waarheid nie. En ek het geen begrip hoekom nie. Ek sê nie dis 'n sprys nie. Ek kan wees dat die linkerhand nie weet wat die regterhand doen nie. Die hommeltuig het alreeds Vrydag iets in die rivier opgemerk in dieselfde posisie waar die bakkie later gekry is. Dit is baie duidelik dat daar iets hier aangaan. En dan die maandag het die sonar van 'n privaat vissersboot dieselfde plek uitgewys en het weer uitgewys die Dinsdag toe die reddingwerkers daar aangekom het. En dit is hoekom die redders in hierdie spesifieke plek begin soek het. Nou ek het al baie vrae beantwoord hier vandag, maar nou is dit die polisie se beurt om 'n paar vrae te beantwoord en ek weet hulle skuld my niks. Maar ek wil graag hê hulle moet die gemeenskap en die publiek antwoorde gee op die volgende vraag. Hoe dink julle is die bakkie weggesteek vir 8 dae? Wetende dat die GPS-trekker die bakkie op die bank van die rivier geplaas het tussen 1:12 en 2:17. Hoe het iemand die bakkie kom uitsleep en dit by die resort uitgevat sonder dat dit deur die kameras opgetel is? Hoe is die bakkie teruggebring na die rivier en hoe is dit in die rivier geplaas, wetende dat die agterwiele nie kon rol nie? Het julle enige ooggetuies? Is daar wielmerke? Asseblief, ons wil graag weet. Hoe dink julle is die flip-flop, die lipsalf ensovoorts, hoe het dit in die rivier gekom as dit nie deur die voorruit uit is nie? As julle meen dat dit in die rivier geplaas is deur iemand, watter bewyse het julle? Enige ooggetuies? Hoekom sê julle dat die bakkie nie in die rivier was tot die maandag aand nie, terwyl die hommeltuig alreeds iets opgemerk het die Vrydag, op dieselfde plek waar die bakkie die Dinsdag gevind was? En wetende dat maandag het 'n vissersboot se sonar ook iets opgetel, op dieselfde plek. Die bakkie is seker deeglik deur forensiese deskundiges ondersoek. Wat vertel die vlak van korrosie en oksidasie vir ons, veral rondom die battery en die elektroniese komponente van hoe lank die bakkie in die water was? Kom ons praat nou oor wat Willem kon gedoen het in daai uur dat sy bakkie stilgestaan het op die oewer van die rivier.
Daar is natuurlik geen sekerheid oor wat hy gedoen het nie, en dis alles spekulasie. Maar ek gaan my hou by die mees eenvoudigste, mees logiese verduideliking, en dit is dat hy besluit het om daar te slaap, om te wag tot die oggend, wanneer sy vriende wakker is, en die reën bedaar het, om dan die bakkie uit te trek. Dit is bekend dat Willem gereeld in sy bakkie geslaap het. So dit was nie ongewoon nie. Ten daai tyd was die vlak van die rivier seker redelik laag, en het Willem heel waarskynlik geen idee gehad dat die vlak so hoog en so vinnig sou styg nie. Toe die bakkie begin dryf en rondgegooi word deur die vloedwaters, het Willem wakker geword. En soos enige iemand sou doen, het hy onmiddellik die bakkie aangeskakel en agteruit probeer ry. Toe dit onsuksesvol was, het hy die volgende beste ding probeer doen. Hy het die bakkie afgeskakel en die handrem opgetrek, in 'n poging om te voorkom dat die bakkie verder in die rivier ingaan. Op 'n stadium het hy die deur probeer oopmaak, en dit sou onmoontlik wees, of baie moeilik wees. En hy het toe probeer die deur oopskop, heel waarskynlik, en dis wat die skade aan die deur verduidelik. Daarna het hy die ruit probeer breek. Hy kon dalk die sleutel gebruik het. Dis gemeene kennis dat 'n skerppuntige voorwerp 'n voorruit kan breek. Hy kon ook die voorruit uitgeskop het. Hoe dit ook al gedoen het, die water was al reeds te hoog, dit was te laat en die water het ingestroom om oorrompel, terwyl die bakkie vinnig gesink het na die bodem van die rivier. Ek weet daar seker baie van julle wat al begin dink oor hoe Willem gedurende daai uur vermoor kon gewees het. Kom ons kyk na 'n scenario. Na hy die kroeg verlaat, is daar gebakleierery in die parkeerarea, en in die proses word die deur van sy bakkie beskadig. Hy jaag te vinnig weg, hy misgis homself, hy ry oor die staanplek en sit vas. Nadat hy nie kon agteruitry nie en nie sy vriend in die hande kon kry nie, besluit hy om hulp te gaan soek. So hy is toe terug na die kroegarea toe, waar hy toe weer in 'n bakleierery betrokke raak. Op 'n manier stamp hy sy kop en hy verloor sy bewussyn. So die persone met wie hy beklei het, in steede van om hulp te kry, besluit om hom te vermoor, deur hom terug te dra na sy bakkie, om in die bakkie te sit en dan in die rivier in te stoot. Nou, dit is seker nie onmoontlik nie, maar waar is die bewyse? Sover ek van bewus is, het niemand ooit na vore gekom om te praat van 'n bakleierery in die parkeerarea nie. Verskeie persone het 'n polygraaftoetse ondergaan en almal het geslaag. No deception detected. Net omdat daar skade was aan Janneman se bakkie, is nie bewys van moord nie. Hy het verduidelik dat hy die spieël geskraap het teen iets toe hy in gietende reën vanaf die kroeg na die chalet gery het. Die duik in die deur was alreeds daar van 2 maande van tevore. Die skade aan die bakkie is ook nie bewys nie, want die skade kon in die rivier gebeur het of gedurende die reddingspoging. Willem se kopbeserings is ook nie 'n bewys nie, want dit was moontlik dat dit kon opdoen in die bakkie terwyl hy in die water was, met die rowwe waters in die rivier. 'n leë patroondoppie in 'n parkeerarea is ook nie 'n bewys nie. En al meng jy al hierdie dinge saam soos 'n mens moet doen met circumstantial evidence, sal dit nog steeds nie 'n prentjie van moord skilder nie. Maar baie van julle wonder seker, hoekom die polisie as 'n moorddossier sou oopmaak, as hulle nie bewyse het nie. Dis 'n goeie vraag, maar waar is die bewyse? Ons is nou al 'n maand en 'n half later nadat hierdie artikel in die rapport verskyn het. En tot dese het die polisie nog nie die onweerlegbare bewyse gelewer nie, het geen aanklagtes gemaak nie en geen arrestasies gemaak. Ek kan verstaan dat die ondersoek nog aan die gang is, maar hoekom dan die persverklaring uitbring? Hierdie is die polisie se rede vir die persverklaring. Aandag moet geneem word dat die polisie baie oproepe ontvang het van bekommerde lede
van die publiek wat graag die status van die ondersoek wil weet. Dit is teen hierdie agtergrond dat die polisie dit nou nodig geag het om die vordering van die ondersoek te deel van 'n saak wat groot aandag van die publiek trek. Nou gegeewe al die inligting wat wys na 'n ongeluk, soos die GPS-data byvoorbeeld, en die totale tekort en bewyse dat die bakkie van die perseel verwyder is en weer 9 dae later teruggebring is. Kelvin Molet, wat so praat op die kanaal Crime Uncut, met hierdie video wat hulle nou eergister bekend gestel het, oor die Willem Kruger moord saak, en ek weet nie of dit die waarheid is nie, maar hy maak 'n punt. En minstens moet 'n ou na die punt luister wat gemaak word, en ek meen dat hy tog, as jy deur die loop van die gesprek gaan, klinkklare stawings maak vir dit wat hy kwytraak. Ons kyk hoe loop daar die saak, waarheen gaan hy? As ons terugkom, dan gaan ons terug politiek toe. Nuuspod. Die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. Gister en vandag is die debat oor die staatsrede. Ons het vanoggend na 'n gedeelte van John Steenhuisen se toespraak geluister, gistermiddag na Pieter Groenewald van die Vryheidsfront Plus. Ek wil vanoggend vir die van julle wat dit nog nie gesien of gehoor het nie, vanmiddag wil ek vir julle gou Leon Schreiber se toespraak, wat 'n ewe treffende toespraak was, speel. En dis nou ook veral vir die mense, die kykers van ons, wat nie hier in Suid-Afrika teenwoordig is en dalk nie die toespraak gesien het nie, maar ek dink Leon sê ook 'n baie belangrike ding. Een daarvan is, in the ANC's world, the causes of load shedding, corruption and state capture are as puzzling as some of the world's greatest unsolved mysteries, like Stonehenge, or those dollars found their way into the president's couch. Hier is Leon Schreiber met sy toespraak gistermiddag in die parlement. Ek wil net vir julle die klank daar kry. En dan kan ek die toespraak ook vir julle speel. En daar is hy dan. Driekus Du Plessis geïgnoreer het tydens sy toespraak. Meneer die president, Driekus bly 'n Suid-Afrikaner, selfs al ondersteun hy nie die korrupte ANC nie, en hy verdien erkenning vir sy heldedade. Maar gelukkig gaan kiesers binnekort aan die ANC doen wat Driekus aan Sean Strickland gedoen het, want die ANC weet nie wat ons weet nie. As I listened to the ANC, I was struck by a recurring pattern. Every time they spoke about an element of the collapse of South Africa, what they euphemistically call challenges, they pretend to not know that the ANC is the root cause of all of these crises. In the ANC's world, the causes of load shedding, corruption and state capture are as puzzling as some of the world's great mysteries, like Stonehenge or how those dollars ended up in the president's couch. There's just one problem.
In each of these cases, the DA told them so. Back when former President Mbeki was still merrily chewing his garlic and the Guptas were but a twinkle in Zuma's eye, the DA warned that we would run out of electricity. When it later emerged that the ANC planned to use load shedding as an opportunity to loot through Chancellor House, the DA warned that this corruption would lead to cost inflation and substandard work, as well as serious shortages of electricity. All of this has come to pass. And then the Honourable Lucas has the gall to stand here and say that load shedding is not the end of the world. Load shedding is the end of the world for thousands of workers who have been laid off because of it. Load shedding is the end of the world for small business owners who have lost everything. The only people for whom load shedding is not the end of the world are ANC fat cats who live in taxpayer-funded mansions with generators paid by the same people who are suffering under load shedding. But then again, we do remember how the Honourable Lucas spent over 50,000 rand on KFC during her first 10 weeks as Northern Cape Premier. At the time, she responded by, and I quote, "How would we have eaten without taxpayer money?" I suggest the ANC should make this their slogan for the 2024 election. Clearly, for Honourable Lucas, load shedding will be the end of the world when it eventually shuts down her local source of streetwise feasts. When that happens, just remember one thing: the DA told you so. Then there's state capture. For decades, the DA warned that ANC cadre deployment would lead to an explosion in corruption and an implosion in service delivery. So the ANC should not be shocked by yesterday's Constitutional Court judgment that they must hand over their cadre deployment records to the DA dating back to January 2013, when President Ramaphosa became king of the cadres. It was good to hear the Honourable Mantashe say that the ANC will abide by the court's order. I do have some empty boxes at the back, and is welcome to start dropping off some of his cadre secrets on the way out of this room and out of government. But Minister Mantashe then went on to posture that the ANC will continue with cadre deployment even after it caused state capture and collapsed service delivery. There's just one problem with that, honourable members. The DA is currently awaiting judgment in a separate court case to declare cadre deployment unconstitutional and unlawful, whether the President likes it or not. When that happens, just remember one thing: the DA told you so. Sometimes one must also observe what is not said. What stood out today like a cadre's sore thumb that got caught in a cash register is that the ANC was too afraid to let Deputy President Paul Mashatile speak. He's sitting right here, so why was he not allowed to speak today? I'll tell you why: because the ANC is too afraid to put its corruption-accused Deputy President on this stage. Imagine, just imagine, a president that protects his deputy from corruption allegations, but is too scared to even allow him to open his mouth. The DA told you so. Now, there's one final thing that the DA warned the ANC about, but they didn't listen properly. I'm sure we've all seen the reports that Jacob Zuma's new MK party is already polling at 24% in KwaZulu-Natal and at 9% nationally. It is clear that Zuma took millions of ANC votes with him when he poached the MK logo from right under the ANC's noses. As far back as 2009, the DA warned them with our Stop Zuma election posters over 1 million times. We warned them on lampposts, on billboards, on TV and on radio, but they did not listen properly. Now those chickens that grew up at the Nkandla coop have come home to roost at Luthuli House. The biggest irony is that this is all a crisis of President Ramaphosa's own making. Instead of upholding the rule of law, the President freed over 15,000 criminals as an excuse to keep Zuma out of prison. He kept feeding the crocodile, hoping that it would eventually stop being hungry. But now, the crocodile is coming for ANC votes, and it's hungrier than ever. Mr. President, in just a few months from now, as the crocodile locks his jaws around you, I want you to keep one thing in mind. The DA told you so. Honorable Hadebe.
Leon Schreiber daar van die DA wat so onder die ANC inklim tydens gister se debat oor die staatsrede. Ons het vanoggend na die tweede gedeelte van John Steenhuisen se toespraak geluister. Ek wil gou die eerste deel ook speel vir die wat dit nog nie gehoor het nie. Hy sê 'n paar belangrike goed daar en goed wat maak dat 'n mens besef hier word erns gemaak in hierdie stadium om my maand 'n groot skuif op die politieke landskap te maak. Hier is John Steenhuisen. Fellow South Africans. Mr. President, thank you very much for sharing with us the story of Tinswalo, the child of democracy. There is no doubt that the South Africa that she grew up in after 1994 was a hopeful place. It was built on the South African dream, the promise that her life would be better than the life of her parents, and that her children's lives would be better still. What the President did during his address was to tell us the story of Tinswalo's start in life during the 1990s and 2000s. It was far from perfect, but it was a time of hope and possibility. But Tinswalo's life story does not end after childhood. Today, she is a 30-year-old woman. She has entered the next phase of her life as a wife, a mother, and a provider. Over the past decade, she has watched in growing horror as the dream of her childhood has been betrayed. Tinswalo's social consciousness started to develop during high school as she watched the ANC elevate a man accused of corruption and rape to the highest office in the land. She grew steadily more disillusioned when she found out that 246 million rand of public money was used to build a fire pool and a chicken coop at the President's home in Nkandla, even as many people around her fell deeper and deeper into poverty. And she watched as the ANC members of this House protected him. In 2015, she graduated from a TVET college. A year later, Tinswalo realized that she was not alone in her growing unease about the future. In 2016, she watched as many voters abandoned the ANCs in major cities. And she too started to think about changing her vote at the next election. You see, she just couldn't stomach the idea of voting for the ANC after it had unleashed Jacob Zuma, state capture, and load shedding on her country. But in 2018, her spirit lifted. Tinswalo was delighted when the ANC ejected Zuma from the presidency in February of that year. In fact, Mr. President, in 2019, Tinswalo voted for you. Like many others across the country, she did so for one reason, because she believed that you, Mr. President, would restore South Africa to the path it was on when she was a child. That you would rescue the South African dream. But tragically, her hopes were shattered soon after. In the same year that Mr. Ramaphosa was elected, Tinswalo lost the first and only job she had, because the load shedding crisis that he had promised to end shut down the factory
where she worked. She was forced to move into a tin shack on the outskirts of the city, returning to the same life of poverty she thought she had left behind for good. And she has been unemployed ever since. In 2021, Tintswalo joined the growing group of South Africans who simply refused to vote. She was simply too angry after the Ramaphosa administration broke all of the lofty promises it had made in the New Dawn, including by protecting the president's comrades implicated in state capture. And sadly, things went from bad to much, much worse. In 2022, her father became one of the 75 people who are murdered every single day in South Africa. He was killed by a loan shark from whom he was forced to borrow money because the Transnet failure had shut down the transport job he had had since Tintswalo was a baby. For Tintswalo, it felt like her whole world had come crashing down. She'd lost her livelihood, she'd lost her home, and her father. Her South African dream lay in ruins. Yet, amid the darkest hour of her life, light entered when she gave birth to a daughter of her own. Called Esona, she was Tintswalo's greatest gift. This miracle of new life gave her a newfound determination to fight, to rescue her South African dream. You see, Tintswalo is done waiting for the ANC to change. She has accepted that it never, ever will. She acknowledges the opportunities she got as a young person, which her parents never had. But she now thinks about the future of her own family above all else. You see, Mr. President, like millions of other South Africans, Tintswalo cannot afford to live in the past. She must survive in the reality of what South Africa is in 2024, not what it was in 1994. John Steenhuisen, leier van die DA in sy beurt met gister se debat oor die staatsrede. Dit bring ons aan die einde van vandag se program. Baie dankie dat jy saam gekyk het. En dankie vir al julle ondersteuning. Ons praat môreoggend weer verder met mekaar in Stroomop. As ons weer kyk na die dag se koerante en so 'n bietjie kommentaar daarop lewer. Groetnis. Nuuspod. Die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus.